Welkom terug. Nou ja, hierdie tyd van die oggend sou ek eerder wou hê jy moes die ligte uitdoof en jy moes daar om 'n kaggelvuurtjie gesit het, want hier is die oomblik. Vriende, dames en here, hier is die nimmerlike Andriette en sy gaan nou vir ons haar baie spesiale weergawe sing van Napoleon. Hier in my wolk stol ek die reën. Jy vra die waarheid, ek hou die leuen. Ek gee net dit wat ek wil gee en jy vat alles wat jy kan kry. Appels en pere, die maan en die son. Een bring gewere, die ander 'n blom. Ek gee net dit wat ek wil gee en jy vat alles wat jy kan kry. Napoleon sou 'n wit vlag hys, 'n gentleman sou huis toe gaan. Die paus sou jou sê jy's wys, maar my liefling, hoekom bly jy staan? Die president sou op CNN sy goedjies pak en huis toe gaan. De wet sou vlieër omdraai, maar my liefling, hoekom bly jy staan? Ag my liefling, hoekom bly jy staan? Ek vra jou water, jy bring die wind. Jy vra 'n koning, ek bly 'n kind. Ek gee net dit wat ek wil gee en jy vat alles wat jy kan kry. Napoleon sou 'n wit vlag hys, 'n gentleman sou huis toe gaan. Die paus sou jou sê jy's wys, maar my liefling, hoekom bly jy staan? Die president sou op CNN sy goedjies pak en huis toe gaan. De wet sou vlieër omdraai, maar my liefling, hoekom bly jy staan? Ag my liefling, hoekom bly jy staan? Maar my liefling, hoekom bly jy staan? Ag my liefling, hoekom bly jy staan? Maar my liefling, hoekom bly jy staan? Ag my liefling, hoekom bly jy staan? Net hier op Goeiemôre, good morning André. Daai was 'n wonderlike weergawe. En hats off to you. Nie enigiemand gaan hom so a cappella aanvat die tyd van die oggend nie. Dit bly 'n lekker liedjie en ou kan sommer sien daai ouetjie is al so onder jou vel en jy doen hom die uiterste gemak. Ja, nee, dit is. Kan nou net nie wag om dit saam met Herman te hoor nie, maar jy sê môre word hy vrygestel. Nou môre hoor, ja. Môre word hy vrygestel. Ja. Jy is nie net hier vir die bemarking van daai liedjie van jou ook nie, jy het daarom 'n handvol optredes ook hier of 'n optrede of twee. Ek het dan nog vanaand 'n optrede by die Blou Hond in Pretoria, so dit is nou vir my baie lekkerte, want vanaand is daar lekker musikante saam met my en so 'n bietjie van 'n akoestiese vertoning. En dan nou môreoggend is ek nog net op Jacaranda live en dan van daar af gaan ek nou weer terug Kaap toe. Terug Kaap se kant toe. Ja. Maar die Blou Hond is altyd baie lekker. Baie ek is seker as daar nog enige iemand is wat dalk 'n kaartjie of so soek, hy word altyd daar uitverkoop. Maar môre is jou verjaarsdag, het jy ook genoem. Ja. Enige planne? Ag, ons gaan Swellendam toe vir die naweek. Ek het nou afgevat vir die naweek, so lekker op die rivier. So ek sien nou baie uit na dit ook. Ja, en 'n ou glasie champagne, jy weet. Julle ouens het ook jong. Jy weet, ons het die Bosveld hier en dan julle het nou weer 'n ander mooi, maar ons kan jou in die Bosveld ook lekker trakteer. Ja, maar ek is baie lief vir die Bosveld ook. Ja. Okay, maar baie baie geluk ook met jou 24ste verjaarsdag, 25ste verjaarsdag môre. Ek weet dit gaan 'n besonderse mooi en 'n lekker dag vir jou wees. Dankie. So next time sal ons sorg dat ons dan vir jou verjaarsdag etetjie en so. Ek weet Herman doen ook 'n interessante show. Ja. Ek weet nie of jy daarvan weet nie. Hy en Jan Blom, Gian Groen en op 'n stadium 'n konsert by die, ek dink is nou die 31ste by die Marcellus Theater. Kan wees, ja. Ons gaan die voorste gestoelte sit as ons nou nie saam met hulle kan optree nie, maar die show se naam is natuurlik Klein Groen Blom en ons het twee kaartjies wat ons wil weggee ook van die Klein Groen Blom, twee dubbelkaartjies om weg te gee vir die Klein Groen Blom show op die 31ste Oktober 8:00 die aand by Theatre of Marcellus by Emperor's Palace. Gaan sommer nou dadelik na ons Facebookblad toe om in te skryf en onthou om môre ook in te skakel vir die hoogtepunte, dan gaan ons al daai pryse en daai lekker dinge deel. Wat is vir jou die lekkerste deesdae is, ek meen, jy het ook al die hele ronde gedoen, van die groot feeste tot die kleiner shows. Voel jy ook, daar's 'n neiging om weer terug te gaan, either na die feeste toe, wil jy by dit hou, of ook maar die kleiner intieme Ag, 'n fees is lekker want die mense geniet dit en hulle dans en hulle kuier, maar daar's iets aan 'n intieme show wat jy mense half in die oë kan kyk en jy kan so 'n bietjie jou tyd vat met jou vertoning. So dit is regtig vir my nou, dit is my tipe vertoning, is soos vanaand se ene. En ook om terug te kom, ek meen toe 'n ou begin het, dan voel jy het nog soveel om te bewys, mense moet jou leer ken. So dis lekker om agter die groot feeste weg te kruip. En jouself minder bloot te stel teenoor nou. Nou voel jy, man, ek wil die wêreld vertel en ek wil my ervarings deel. Ja. En as jy my nie like nie, dan like jy my ook nou maar nie. Wie sal jou nou nie like na al die jare nie? Genigtig. Ek onthou ons eerste interview wat ons ook gehad het, net na die kompetisie destyds gewen het. Maar niks het verander nie. Nee. Jy's nog net dieselfde aan. Ja, dankie Pieter. Right jou. Enige planne nog voor die einde van die jaar? Is dit nou maar waarmee ons gaan los of is daar dalk nog 'n liedjie op die horison? Ek werk aan 'n liedjie, maar ek dink nie ons gaan hierdie jaar al klaar wees nie. So ja, definitief volgende jaar, miskien so Maart op die laatste. Maar vir nou is dit. So julle kan nou maar hierdie enetjie luister vir nou. Andersins sien ons jou vanaand by die Blou Hond hier in Pretoria. Gaan loer sommer nou as jy dalk nog 'n kaartjie of twee soek. Sy sê dit is chock-a-block, maar hulle maak altyd nog 'n plek vir 2 of 3 of 20 mense. 22, hulle kan maar op die trappie sit. Hulle kan maar op die trappie sit. Baie dankie, ons het heerlik saam met jou gekuier. Dis dit wat vandag aanbetref. Het was 'n heerlike week. Môre is natuurlik ons hoogtepunte. Moenie dit mis nie en onthou om in te gaan skryf op ons Facebook bladsy om daai 2 dubbelkaartjies te wen vir die Klein Groen Blomvertoning op 31 Oktober. Ek het lekker saam met julle gekuier. Dankie vir jou wat saam met ons ingeloer het die afgelope week. Maak mooi, geniet jou naweek en ons maak Maandag weer so.